Vreeslose vry die haaijagte. Ek hoor jou, wat is die probleem? Oor. Ons word deur 'n haai geterroriseer. Kan jy kom help? Jy kan maar sê ek is al daar. Vreeslose Freddy, oor en uit. Die heel eerste ding wat ons moet doen, is uitvind of daar die haai nog hier rond. Het jou. Jep, die derasie is nog hier. Ouma, het jy dit gesien? Hy het skoon uit sy skoene uitgespring. Maar ek sê mos nog altyd die talent, elkeen wat jy sien kies sommer die hasepad. Ek dink nie dis 'n kompliment nie. Wat is dit? Dit is die domste idee wat ek nog ooit in my hele lewe teëgekom het, hè? Wat 'n soort visserman is dit wat 'n vis probeer vang sonder 'n stukkie lekker aas voor aan die hoek, hè? Ek dink dis Vreeslose Freddy die haaijagter wat jy wil vang. Dis sy hoek daai. Weet jy wat vang 'n mens met 'n hoek wat leeg is? Leegheid. Ja, dit was nogal snaaks. Hey grootbaas, kyk 'n bietjie, wat is dit? Wat's dit? Dit lyk soos een van daai portino-doos. Jy bedoel torpedo's, grootbaas. Ek weet wat ek bedoel, jou snorbaard platgevreet katvis, maar nou kry ek 'n goeie idee. Ja, ek het gedink dit sal dan. Kom ons kyk of die haaivanger van hierdie vis sal hou. O, ou katvis, dit gaan nou vir jou 'n goeie grap wees, hierdie ouma. Ah, ek het 'n byt. Het was amper te maklik. Daar gaan nou Freddy. Daai van vlakste haai het ek nou net maar kom wil hê. Ek noem dit my vertraagde het jou, daar's 'n vertraagde reaksie. Dis net nie sê grootbaas. Maar het was daar 'n torpedo. Die koel is die kerk wat my visvang betref. Het jou. Ai, gee pad jou gemene haai, ek is Vreeslose Freddy, so weg is jy monster. Gee pad, sê ek. Jy het miskien hierdie ronde gewen, haai, maar ek gaan jou kry, dis nou maar klaar. O ja, kom bietjie in die water en dan hoor ons of jou mond nog so groot is. Jy moet erken, my maatie, ek is 'n wenner. Dit is ongetwyfeld so grootbaas. Hulle sê nie verniet is die super haai nie. Onthou nou net, maak nie saak wat jy doen nie, sorg dat ek genoeg suurstof het. Dis klaar praat met my as ek nie suurstof het nie. Nou ja, klaar gepraat. Ja. Hy wil suurstof hê, kom ons gee hom suurstof. Ag, onnoosel, ek moet te veel lug. Net soos 'n ballon, né, my ou maatie? Nou, het die daai haaijagter so ware ding gewys. Kyk net hoe trek hy deur die lug. Ja, hy lyk soos een van daai ongeïdentifiseerde vleiende voorwaardes. Vleiende voorwerpe, dis wat jy bedoel. Ek weet wat ek bedoel, jou dom onnosele katvis, platgevreet aasbek. Ekskuus tog. Ah, hier val ek nou onder toe. Het jou. Het jou. Ah, pas op met jou, jou akelige seemonster. Ek is Vreeslose Freddy. Hey, oh, ah, weg is jy, weg is jy, weg is jy. Ek sal jou kry, beskou dit as 'n waarskuwing, hy. En so nou, sy voet grootbaas. Het jy dit gesien, ou maatie? Ek het hom sommer 'n dubbele het jou gegee die laaste keer. Liewe land, kyk wat kom nou daar aan. O, oh, daai hy gaan spyt wees, het met my in mekaar geraak. Jy weet ou maatie, soms oorweldig my eie oulikheid my brein. Dis dan verstommend nie. Wel, ek hoop jy weet wat jy doen, grootbaas. Hy is woedend. Moenie jou ou koppie daaroor breek nie, katvis. Ek wil net hê hy moet sy bliktank 'n oomblik laat stil hou. Dit behoort te werk. Oh, oppas grootbaas, hier kom hy nou aan. Dit gaan die beste het jou van die jaar wees, ou maatie. Kruip gou weg. Vaarwel, jou onderwaterdirasie. Dis verby met hom, dis verby met hom. Oh, hey, wat gaan nou aan? Ah, nou weet julle hoekom haat ek haie. Het jou, het jou. Gee pad, jou van vlakte skewe tand haai. En nog 'n dubbele het jou. Ek raak nou ongelooflik goed daarmee. Volgende keer probeer ek dit sommer 3 keer of meer. Aha, nou het ek jou, meneer haai. Nou ja, terug water toe. Dis 'n onnoosele vent. Hy weet nie eens hy is gevang nie. Ah, Ek my het jy gevang, grootbaas. Nie regtig nie, ou seunie. Wag nou, jy sien wat ek nou met ou Simpel Freddy gaan aanvang. Hy is los. Hoe op aarde het ek dit reg gekry, hè? Ek hoop hy hou van waterski, want hy gaan nog 'n lang tyd in die oseaan deurbring. 'n Lang tyd. Ek gaan hom nooit laat los nie. Al wat hy gaan kry is die ewige verkoue en sy en natuurlik van sy nat klere ontslaa raak.